Hallo aan al my geloofsvriende. As jy gisteraand se brief gelees het, dan sal jy weet dat daar van Maandag af iets opwindends op ons wag. 'n Splinternuwe reeks. Steeds ontvang jy 'n pastorale gedagte wat vir jou bemoediging deur die dag gee. En dan is daar dieper delf, die gedeelte waar ons die woord beter leer ken. Hier gaan ons stadiger lees. Ons gaan vra na wat die teks se oorspronklike betekenis is. Ons gaan kyk na gedeeltes uit die Ou en die Nuwe Testament wat dalk met die gedeelte korreleer. Ons gaan saam verwonderd wees oor wat ons van God kan ontdek. En dit gaan alles gebeur om die tafel. Van Genesis tot Openbaring ontmoet God mense om 'n tafel. Soms word daar 'n verbond gesluit. Soms is daar versoening, soms is daar verraad. Daar's telkens geleentheid vir vergifnis. Uiteindelik wys elke gedeelte ons iets meer van Christus. Ek hoop werklik dat ek saam met jou om die tafel kan aanskuif van Maandag af. As hierdie dagstukke vir jou iets beteken, wil ek jou tog vra om dit te oorweeg om 'n donateur te word. Ek bied dit gratis vir mense aan, maar dit kos my geld. Ek moet 'n spannetjie betaal om my te kan help. Dit vra ure se navorsing. Dit vra skryfwerk, deeglike nadenke. Dit vra opnames wat gedoen moet word. Ek het werklik dit nodig. Die bedrag bly altyd jou keuse as jy dit kan bekostig. Want onthou net, selfs die kleinste druppel help om die glas vol te maak. En terwyl ek oor donasies praat, ek wil vir elkeen wat bydra baie, baie dankie sê dat jy dit doen. Jy hou 'n bediening in stand. As dit nie vir jou was nie, was Augustus se om die tafel nie moontlik nie. Jy help my in die proses om te groei deur ure se navorsing wat ek doen. Wat 'n voorreg. My dankbaarheid kom diep uit my hart. Ek hoop dat ek jou Maandag om die tafel gaan sien. En ek hoop werklik dat hierdie nuwe reeks vir jou 'n seën gaan wees. Tot Maandag.